Vriende, dit is dan ook ons laaste week in ons reeks Identifiseer, waar ons gesels oor die belangrikste vraag in my en jou lewe. Wat is ons prentjie van God? En dit maak Jesus kernbelangrik, want dis Jesus wat God vir ons identifiseer. Net om vinnig op te som, voor ons dan in vandag se boodskap ingaan, die vorige drie weke is op ons webtuiste beskikbaar. In week 1 het ons gesê, Jesus wil intieme kennis van die Vader met ons deel. Jesus sê, niemand ken die Vader nie, behalwe die Seun en elkeen aan wie die Seun hom bekend wil maak. En hoe kom hierdie kennis na ons toe? Hierdie intieme kennis wat net die Seun van die Vader het in die vorm van 'n uitnodiging. Ons teksvers vir die hele reeks. Kom na my toe, almal wat moeg is en swaar laste dra. Ek sal julle lewens verkoop. Neem my juk op julle skouers. Kom leer van my. Hoekom leer van Jesus? Want dis waar ons God leer ken. In week 2 het ons ontdek, dat is nie net Jesus wat God vir ons identifiseer nie. Dis ook Jesus wat vir ons dan 'n nuwe identiteit gee. Galasiërs sê dit so mooi, Galasiërs 4 vers 4 tot 7. Toe die volheid van tyd gekom het, het God sy Seun uitgestuur, gebore uit 'n vrou, gebore onder die wet, om die wat onder die wet is los te koop, sodat ons die aanneming tot kinders kan ontvang. 'N nuwe identiteit. Die hele Nuwe Testament is daarvan vol. Oor en oor sien ons hoe God na ons kyk, wie ons nou is, van sy perspektief gesien, in Christus, sy kinders, in 'n wêreld waar familie nie net die plek was waar jy groot geword het en dan gaan jy op jou eie in jou lewe in en dis jou identiteit wat jy nou vorm nie, nee. In 'n wêreld waar familie ook die bron van jou identiteit was, in daai wêreld word daar nou gesê, ons ontvang die aanneming tot kinders, kinders van God. God is nou die bron van ons identiteit. En dan verlede week het ons gesels oor hierdie nuwe identiteit van God wat ons in Jesus leer ken en ons nuwe identiteit as kinders bring ons dan op 'n plek van intimiteit. Hoor hoe gaan Galasiërs verder. En omdat julle kinders is, het God die Gees van sy Seun in julle harte uitgestuur. En hy roep, Abba, Vader. Daarom is jy nie meer dienskneg nie, maar kind. En as jy kind is, dan ook erfgenaam van God, deur Christus. Abba, dieselfde manier wat Jesus geleef het met God as Vader, het ek en jy nou deel geword van in Christus. Deur dit wat Jesus gedoen het, identifiseer hy God, hy gee vir ons nuwe identiteit, en ons het 'n lewe van intimiteit met die Vader. Ek nooi jou uit om net na die volgende videoetjie te kyk en dan gaan ons dan aan met vandag se boodskap. Identifiseer jouself, mens wees, lag, skep, liefde, verhoudinge, mens wees, beeld van God wees. Kom dat ons mense maak na ons beeld het God gesê, uniek, anders, vreugde, speel, saam, werk. Maar wat is jou beeld van God? Help jou prentjie van God jou om te lewe. Hoe jy God sien bepaal jou hele lewe, want jy is mens. Die onsigbare God het homself kom identifiseer, sodat ons onsself met hom kan identifiseer en werklik mens kan wees. Vind, hoekom is dit so belangrik dat ons die identiteit wat ons in Jesus sien, wie God is. Die identiteit wat ons in Jesus ontvang, wie ons is. God as Vader, ons as kinders. En dan 'n lewe van intimiteit. Hoekom is dit so belangrik dat ons hierdie realiteite in ons lewens integreer? Deel maak van elke area van ons lewe, want dit kan ons lewens verander, vernuwe. Dit kan maak dat ons nuwe lewens lewe, dat ons 'n vernuwende impak op hierdie wêreld het. En ek glo dit is die doel waarmee Jesus in my en in jou werk deur sy Gees.
Hoe het ons in ons vorige reeks gesê, God het die skepper God, het beloof, hy gaan sy skepping niet maak, want ons dinge wat nie reg is, soos hy dit wil hê nie. En die skepper God het die belofte om alles niet te maak, begin doen deur Jesus. En nou kan ek en jy deel wees, nie net deel wees nie, maar deel neem aan sy koninkryk, aan nuwe skepping. Hoekom is het so belangrijk dat ons Godse identiteit in Jesus, ons identiteit in Jesus en een leven van intimiteit deel maak van ons leven, van elke facet? Want dit kan deur ons levens een vernieuwende impak op die wereld hê. En altijd as ek denk aan integreer, een leven van integriteit, dan denk ek aan die story van die Titanic. Ek het sommer net weer gaan kyk hierdie week. Die Titanic se claim to fame was mos, hulle kan nie sink nie, want die romp van die Titanic is in klomp kompartemente verdeel. So as een kompartement 'n gat inkry, dan is die ander kompartement nog waterdig en die boot sal dryf. Nou wat toe nou gebeur is, omdat 6 van die kompartemente gate ingekry het, het die boot getiep. En baie ingenieurs sê, dis hoekom die boot so vinnig gesink het. As daar nie kompartemente was nie en die water het ingekom, sou die boot lank genoeg gedryf het, sodat ander reddingsbote by die boot kon uitkom. En dit laat my altyd dink aan die gevaar wat ek en jy loop, as ons ons lewens wil probeer verdeel in kompartemente. As ons nie 'n lewe van integriteit lewe, waar ons hierdie waarheid, God se identiteit, ons identiteit in Jesus en intimiteit met die Vader, waar ons daai waarheid beperk tot 'n deel van ons lewe, loop ons 'n gevaar. Ons loop 'n gevaar, want ons is een mens. Ja, ek het verskillende rolle in die lewe, en ek is nie altyd by die werk soos ek by die huis is nie, want ek het verskillende rolle, en ek praat miskien met party mense anders as met ander mense. Ek het verskillende rolle, ek is 'n vriend, ek is 'n pa, ek is 'n man, ek is 'n leier, ek het verskillende rolle, maar in my kern, in my wese, kan ek nie my wese verdeel nie, en as ek begin dink, hier kan ek my werk kompartementaliseer, daar is my kerk, jy weet, 1 uur een week, 1 uur in die naweek, en hier is my vriendekring, en ek begin so maak, dan is my lewe in gevaar, ek stuur op 'n ramp af, want ons is nie so gemaak nie, ons is een mens, en die uitnodiging van Jesus is, leer God ken in hom, leer jouself ken in hom, bring ons by 'n lewe van intimiteit, en begin dit te integreer in jou lewe, en jy gaan sien, jy gaan nie net 'n nuwe lewe leef nie, jou lewe gaan vernuwing bring in die wêreld. Ek dink hoekom ons sukkel baie keer, is ons begin by die lewens wat ons leef. Dit word die bepalende ding in ons lewe. Dit word die vertrekpunt, in plaas van dat identiteit die vertrekpunt is. Identiteit voor aktiwiteit. En dit laat my dink aan the cycle of grace. Baie van julle het nou al die story gehoor, kan ek jou gou weer herinner, en as jy nog nie gehoor het, 'n baie treffende voorbeeld van hoe ons eintlik verkeerd omwerk baie keer. Daar was 'n dokter Blake in Engeland en hy was baie betrokke by Britse sendelinge na Indië toe. Hy was 'n mediese dokter en 'n sielkundige en hy kom agter die Britse sendelinge hier na 8 maande is hulle uitgebrand. En dit pla hom. En sy paadjies kruis met teoloog Emil Brunner en hulle begin reflekteer oor Jesus se lewe. En wat hulle agterkom is dat Jesus se siklus leef, 'n ritme van lewe het wat presies teenoorgestelde is as baie mense sin. En die 4 woorde wat hulle gebruik om Jesus se lewe te beskryf is acceptance, sustenance, significance en achievement. So hulle het by Jesus geleer, hy begin by acceptance. Voor hy met sy werk begin, sê die Vader vir hom, jy is my geliefde seun. Dan gaan Jesus in die woestyn in. En dan is daar 'n klomp goed wat hom voed. Die woord van God. Jesus het tyd in die skrif spandeer. Jesus het die gewoonte gehad om tyd alleen met die Vader te spandeer. Jesus het die gewoonte gehad, sê Lukas, om op die Sabbat sinagoge toe te gaan. Hy het die gewoonte gehad om sy lewe diep te deel met mense. Hy het ook die gewoonte gehad om baie partytjies te hou. Daar was dinge wat sy menswees gevoed het. Uit acceptance en sustenance het Jesus die oortuiging gehad.
Hy het 'n baie belangrike taak, 'n roeping, significance. En uit dit uit het hy dinge achieve. Ons begin baie keer by die lewens wat ons leef, die achievement. En uit dit uit wil ons ons significance bepaal. Beteken my lewe iets? En uit dit uit word ons menswees gevoed. Dit bepaal my energie. As ek niks bereik nie, voel ek nie my lewe is belangrik nie en het ek ook nie energie vir die lewe nie. En uit dit uit hoop ek om te kom by acceptance. Presies die teenoorgestelde. So ek en jy word deel van Jesus se uitnodiging is ons word geroep om nie te begin by aktiwiteit nie, maar om by hom te leer hoe die Vader is, wie is ek, 'n lewe van intimiteit en om dit dan te integreer. Deel te maak van al die fasette van my lewe. En dis waaroor ek vandag 'n bietjie verder met jou wil gesels en saam met jou dink. Dit het my laat dink, integreer het my laat dink aan die gelykenis wat Jesus vertel het van die suurdeeg. Dis in Lukas 13 wat daar gebeur het, is Jesus is op die Sabbatdag, soos hy gewoonte was, in die sinagoge. En hy leer daarso, daar's 'n owerste van die, 'n leier van die sinagoge. Dit moet seker bietjie weird wees as hier iemand inkom en hy begin leer. Maar Jesus het baie mense gehad wat geluister het na sy lering. En terwyl Jesus leer, sien hy daar's 'n vrou wat amper dubbel gevou is van siekte. En is dit nou sielkundige siekte? Is dit fisiese siekte? Is dit 'n kombinasie? Ons weet nie. 10-10 en het hulle ook nie geweet nie. Hulle beskryf dit as sy te gees van krankheid. En toe Jesus haar sien, toe sê hy vir haar, jy is gesond. En hy sit sy hande op haar en hy bid vir haar. En sy, haar lyf trek reg. En sy begin die Here prys. En die owerste is baie kwaad. Weet, voel hy nou bedreig, wat is die story, ons weet nie mooi nie, maar wat hy sê is, daar's 6 dae om dit te kon doen, hoekom moet jy dit nou op die Sabbatdag doen? En as jy die Sabbat vir die Jode verstaan, dan verstaan jy Jesus se antwoord, hierdie vrou is 'n kind van Abraham, sy moes juis op die Sabbat gesond gemaak word, want God het die Sabbat vir die Jode gegee om vorentoe te kyk, wanneer gaan God sy skepping maak soos hy dit bedoel het, wanneer gaan hy dinge nuut maak? Wanneer gaan sy koninkryk kom? En Jesus sê, 'n Sabbat nie juis die dag om te wys. Dit het begin. Hier is Jesus, hier kom die koninkryk. Nuwe skepping is aan die gebeur. Ons wêreld met mense daarin is besig om vernuwe te word. Die beste tyd om dit te doen is die Sabbat. En dan vertel Jesus 2 gelykenisse oor die koninkryk. Dit wat God beloof het hy gaan doen, wat nou begin het. En ek dink die 2 gelykenisse kan my en jou help om hierdie realiteit, 'n nuwe identiteit van God in Jesus, 'n nuwe identiteit van my in Jesus, 'n lewe van intimiteit om dit te integreer in my lewe. In Lukas 13 vers 8, Jesus het gesê, "Hoe is die koninkryk van God? Waarmee kan ek dit vergelyk? Dit is soos 'n mosterdsaadjie wat iemand gevat het en in sy tuin geplant het. Dit het gegroei en 'n boom geword en die voëls het in sy takke kom nes maak." God se koninkryk kom na ons toe in die vorm van saad. En in Lukas 8 het Jesus al gesê, dit is die boodskap. Dis die woord. Hoe begin dinge? By 'n boodskap. Jy hoor. Jy hoor van hierdie God in Jesus. Dis deur die woord wat jy hom leer ken, wat jy jou identiteit leer ken. Oral in die Nuwe Testament word daar gesê, wat God nou sê wie ons is in Christus, wat Jesus kom verander het aan ons identiteit. Ons is nou sy geliefde kinders, ons is sy geseëndes, ons is oorwinnaars in Christus. Al daai wonderlike dinge, dit kom deur 'n boodskap, 'n saaitjie. Nou, ek weet nie of jy weet hoe lyk 'n mosterdsaadjie nie, en jy 10 keer 10 en 1 al 100 sulke preke gehoor, maar ek het hier 'n botteltjie en hier is omtrent 200 mosterdsaadjies hier. Dis baie klein. Jy kan miskien dink as jy na die saadjie kyk, insignificant. Maar in hierdie saadjie is opgesluit alles wat gaan nodig wees vir hierdie plant om 'n boom, 'n bos te word, sodat voëls kan kom nes maak. En dis beeldspraak van die versorgende koninkryk van God. God wat dinge in hierdie wêreld wil doen, sodat mense veilig kan wees, 'n tuiste kan vind, nuwe lewe kan vind.
vrug kan dra. Dis mos wat Jesus ook gesê het, ek het julle gekies, julle het my nie gekies nie, en ek het julle aangestel om vrug te dra. Dis maar net 'n ander beeld hierdie, maar al die potensiaal is in hierdie saaitjie. Jy kan miskien dink, dis insignificant, ek het vanoggend 'n boodskap gehoor. Ja, dit maak vir my sin, nuwe identiteit van God, nuwe identiteit van my, maar dis so klein, dis net iets wat ek gehoor het. Hoe kan dit my lewe verander? Hoe kan dit die wêreld verander? Dit kan. Want dis die boodskap van God se koninkryk. Dis hoe God se koninkryk in jou en in my lewe geplant word deur iets wat ek hoor. Maar dan die tweede gelykenis. Verder het hy gesê, waarmee kan ek die koninkryk van God vergelyk? Dit is so suurdeeg wat 'n vrou geneem het en in 20 kg meel ingewerk het totdat dit heeltemal deur suur was. Prentjie wat ek daar kry is, daar's iets klein wat nou ingewerk moet word. Natuurlik wil die Here deur ons die suurdeeg van sy koninkryk in hierdie lewe, in ons wêreld hier, in die tuinroete inwerk. Maar dis vir my ook 'n prentjie van hoe hierdie klein, insignificant mosterdsaadjie 'n impak in my lewe kan hê. Dit moet ingewerk word. Voordat ek fokus op aktiwiteit, die lewe wat ek lewe, hoe werk ek hierdie nuwe identiteit, my identiteit, die intimiteit, hoe werk ek dit in my lewe in? Hoe sê Paulus, werk julle eie heil uit met vrees en bewering. Dis nie 'n dreigement nie, dit beteken net God gee nou vir ons 'n verlossing, maar ons moet dit inwerk. Wat 'n gewoonte sit jy om die boodskap te hoor? Te hoor van God se koninkryk, te hoor God is anders, ons sien hom in Jesus, en ons ook klomp goed wat ek moet afleer. Ek is nou anders, ek het 'n ander identiteit, God noem my sy geliefde kind. Waar hoor jy? Wat 'n gewoonte sit jy wat jou help om dit in te werk, om te hoor, om te ontvang? Wanneer jy ontvang het, wat 'n gewoonte sit jy om nou dit in te werk in jou lewe? Ek kan nie dink dat dit iets is wat ek en jy alleen kan doen nie. Ek dink dis hoekom groepe en gesprekke so belangrik is. Hier is wat ons hoor, maar hoe pas ek dit nou toe? Wat 'n gewoonte het jy wat jou help om hierdie groot realiteit van God se koninkryk, God se identiteit, jou identiteit, intimiteit met die Vader, nou in jou lewe in te werk? Kom ons onthou, grace is not opposed to effort. It's opposed to earning. Ek verdien nie iets nie. Ek ontvang hierdie saad. Hierdie suurdeeg word vir my gegee. Maar dit moet ingewerk word, sodat dit 'n lewe kan leef wat ek leef, wat 'n impak maak, wat my wêreld vernuwe. Jy sien, as jy by die lewe begin, dan gaan jy 10-10-1 met jou lewe probeer uitkom by ek is goed genoeg dat God my aanvaar. En dis nie hoe om dit werk nie. Eintlik is dit verkeerd om. Begin by aanvaarding, begin by identiteit, begin by significance. Hoe sê Paulus in Efesiërs 5, wandel dan waardig die roeping waarmee jy geroep is. Jy het dit klaar ontvang, werk dit nou deur in elke facet van jou lewe. En ek wil afsluit met 'n interessante gedagte wat my hierdie week getref het. In Jesaja praat die Here baie oor homself teenoor afgode. En op 'n stadium in Jesaja sê hy vir die volk, hy sê, ek is die God wat julle gedra het van geboorte af. Ook tot in julle ouderdom is ek die Here, tot in julle grysheid sal ek julle dra. Ek het julle gemaak, ek sal julle vashou, julle dra en julle red. God dra sy mense. En dan sê hy, met wie wil julle my vergelyk? Kom ons praat oor afgode. Dis nou my eie vertaling. Kom ons praat oor afgode. Wat is afgode? Afgode is mense wat goud bymekaar maak, hulle gee dit vir goudsmit en hulle maak nou 'n beeld en dan moet hulle daai god op hulle skouers sit en dra. En hulle moet hom ergens gaan neersit. En dis vir my so 'n prentjie van hoe ons baie keer verkeerd omwerk. As ons dink ons moet God beïndruk met ons lewens om by 'n ander identiteit uit te kom, by aanvaarding uit te kom, is dit 'n afgod.
Daai God bestaan nie. Die God wat jy moet beïndruk sodat hy jou aanvaar nie. Dis 'n afgod en as jy daai afgod gemaak het, gaan jy hom moet dra. Jy gaan hom vir jou hele lewe lang dra. Miskien is dit hoekom Jesus sê, kom na my toe as jy moeg is. Sit daai God neer, die God wat jy dink jy moet kom beïndruk met jou lewe. En ontdek die God wat in Christus homself vir jou kom wys sodat jy hom kan ken en vir jou 'n nuwe identiteit gee sodat jy intiem met hom kan lewe. Dis die God wat jou dra. En hoe sê hy in Jesaja? Hy sê, jong mense word moeg, maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Dis nie jy wat 'n lewe moet leef om die Here te beïndruk nie. Dis die Here wat ons wil dra, sodat ons lewens 'n gewig kan hê van sy teenwoordigheid, sy heerlikheid, van wie hy is. En omdat ons daai realiteit nou in ons lewens inwerk, in gesprekke, in gebed, dan word dit 'n lewe wat iets bereik. Ek wil jou uitnooi om hieroor te dink. En op hierdie noot dan die identifiseer reeks af te sluit met 'n oortuiging. Die lewe wat ons lewe is baie belangrik, want dis hoe God se nuwe skepping ons wêreld beïnvloed. Dis hoe sy koninkryk kom. Maar dis nie in die eerste plek waar ons begin nie. Nie die lewens wat ons lewe nie. Ons begin by wie God is, wie ons is en 'n intimiteit met hom wat ons dan in ons lewe inwerk. Dit vat werk, maar dis nie die werk van die lewe nie. Dis die werk van reflekteer en van bid en van gesprek en gewoontes wat my menswees voed sodat ek anders kan lewe. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat U die Vader kom identifiseer vir ons en dat U hom aan ons bekend wil maak. En Here, vergewe ons waar ons ander gode het wat ons dink ons moet probeer beïndruk en daai gode maak ons moeg. Lewensmoeg. Dankie Here Jesus dat U vir ons nie net kom wys wie die Vader is nie, maar ook wie ons nou is. Dat U ons identiteit kom verander as geliefde kinders en dat ons by aanvaarding kan begin. U noem ons reeds U kinders. Help ons Here met 'n anders omlewe, 'n aanvaarding, 'n sustenance, dinge wat ons voed en wat ons help, gewoontes, saam met gelowiges, blootstelling aan die woord, intimiteit met U, gewoontes wat ons menswees voed en wat ons help om hierdie lewe wat van U afkom nou te integreer in elke facet van ons lewe. Here, skenk ons bekering, 'n ander manier van dink oor ons lewens, dat ons nie meer in kompartemente sal leef nie. Dat ons sal sien ons is een mens en U is nou in ons deur die Gees. Nuwe identiteit van God, nuwe identiteit van ons, intimiteit en nou integreer ons dit in ons lewens. Dankie vir die krag van die Heilige Gees wat ons help om juist dit te doen. En Here, as ons so hoor uit die skrif uit, dan weet ons dis U toe, dis U plan, dis nie ons plan nie, dat ons vrug moet dra. Dat ons 'n vernuwende impak in hierdie wêreld moet wees. Voels kom maak nes, mense voel veilig, mense kry nuwe hoop. Here, dankie dat omdat dit U plan is, kan ons hierdie dinge met vrymoedigheid vra. In die naam van Jesus, help ons met 'n lewe van integriteit, waar ons U identiteit, ons identiteit uitleef, sodat ons wêreld nuut kan word. In Jesus se naam. Sal sien in my hande word op slaan ek sal skree van verwanning in die naam elkeen sal weet U is die Heer ja U is die Heer ek kan sien hoe groot die liefde is vir my Ek kan asemhaal en nie teenwoordigheid